Doop of besprinkeling deel 1. Ek is professor Hannes Redelinghuis van die eerste gemeente van Jafashoan, Zuid-Afrika, Pretoria, Montana. Baie welkom bij ons studie, wat gaan rondom doop of onderdompeling en besprinkeling. Nou, hierdie is deel van 5 pilaar boodskap. Ons het reeds die eerste 3 pilare gedoen. Eerste pilaar was, wat is sonde? Sonde reeds gedoen. Tweede pilaar, wat is bekering? Reeds gedoen. Derde pilaar, wat is wedergeboorte? Reeds gedoen. Dis was WhatsApp studies gewees, wat ons gedoen het. Was nie YouTube boodskappe nie. Maar rondom die besprinkeling, onderdompeling en die kinderdoop, of die kinderdoop of besprinkeling, doen ek het op video, zodat het vir die mense op YouTube dan ook beskikbaar is. Vir die mense wat het weer op YouTube, op WhatsApp gaan kry, gaan die achterkom, dis nie 1/2 uur segmente nie, dis 1 uur segmente. Waarom is het nodig om geonderdompel of gedoop te word? Nou, wanneer ek praat oor doop of onderdompeling, die Bybel 33 praat van doop, maar eindelijk is het immersion, wat komt van die Griekse woord baptisu. Baptisu mean to put in, to put under, or to cover up. Baptisu die Grieks, wat doop, to put in, to put under, to cover up. Met andere woorden, je moet het totaal toemaak onder die vloeistof wat je gaan gebruik. Nou, as ek vir u een kopje koffie gee, en een beskykie, en die koffie is vier warm, en ek sê vir jou, doop die beskykie. Wat doen jy met dit? Druk jou vingers in die koffie, en dan spat jy dit nat op die beskykie? Nee, jy druk hom in die koffie, en jy baptisio hom. Jy onderdompel hom. Jy immers hom. Jy sien, jy kan in water staan, en vat ek een kopje water, en gooi ek het oor jou uit, dan doop ek jou. Of jy kan in die water staan en maak ek een kruisje op jou kop, dan doop ek jou. Of jy hoef nie eens in die water te staan, jy kan nie langs my kom sit, dan maak ek een kruisje op jou kopje, of ek spat bykie water op jou, dan het jou gedoop. Dis doop. Dis nie baptisio nie. Dit is nie immersing nie, en dis nie onderdompel nie. So daar is een groot verskil rondom dit. Alhoewel die Bybelgenootskap met die vertalings, het die goed so kom vertaal, dat dit vir ons totaal al verkeerde betekenis gehad het. Nou, wat ek hier gaan doen in die reeks van onderdompeling of besprinkeling, ons gaan na elke skrifgedeelte in die 33, 1611 King James Bible en die Restoration of the Original Sacred Nine Bible kyk. Ons gaan die, ek gebruik die Meinhard Concordantie, is een van die oudstes, is een van die bestes, so ek gebruik die Meinhard, die ou ene nog, wat ek daar in 1972 gekoop het. Ja, 273 gekoop het. Dit is baie insiggewend. Ons gaan elke skrifgedeeltjie kyk, wat behandel oor doop, onderdompeling, baptisio, besprinkeling, wat was besprinkel, hoekom het hulle goed in die tempel besprinkel, met bloed en met hisop, en ons gaan moet kyk, is daar kinders in die Bybel gebesprinkel of gedoop? Waar kom kinderdoop vandaan? Ach, asseblief, moet nou nie weghardloop as jy in die groot kerke is, Drie Susters kerke is bedoel ek, of in een van die ander kerke wat kindertjies doop. Moet nie weghardloop nie. Sit en luister hierna. Nee, maar my kerk, moet nie oor die kerk nie. Sit en luister. Onthou in hierdie lockdown, van hierdie lockdown tyd wat ons gekry so 5 maande terug, het Vader 'n doel gehad, want hierdie bediening oor die eindtyd wat ek bedien, het die internet met 'n groot bang geslaan. En duisende mense het tot bekering gekom. Mense wat terugkom en sê, prof, maar ek is 50 jaar, 60 jaar in die kerk, en ek het nog nooit soveel Bybelstudie gedoen as wat ek nou doen nie. En die woord gaan net vir my oop. Weet jy hoekom? Mense is bereid om te luister. En al wat ek met ons moet doen, jy moet my nie glo wat ek gaan vir jou preek of leer hierso nie. Toets dit. Vat jou Bybel en toets dit. Maar ek wil toch voorstel, as jy 83 of 2020 Bybel het, kyk of jy nie iewers 33 of 53 Bybel kan kry of leen om. Want jou 83 Bybel gaan nie alles sê nie, hoor. Want as 9000 skriftuurlijke veranderings, dis in die 83 en die 33 of die 53.
En so die 2016 nog meer. So ek wil voorstel, kry vir jou maar 33 of 53 Bybel. Alleen jy by iemand een, net vir die studiedoeleindes en vergelijkheid. En as jy dan een 33 het of een 53 en jy kan jy hand op een 83 le, vergelijk dit met mekaar. Dis toch waar. En dan die vernaamste een, Restoration of the Original Sacred Name Bible, the Rottenham Version. Een wat in 1860 deur Dr. Joseph Brand Rottenham vertaal was. Net weer sê, ek het nie voorraad meer nie, ons wacht by die einde oktober, middel oktober, nader na die einde oktober toe, behoort ek voorraad te hê weer. Ek sal vir u per boodskap dit laat weet as dit daar is. In die tussentijd, as jy een Bybel wil, stuur vir my die inlichting, ek sit die naam op een lys, en die oomblik as dit daar sal ons vir die kontak. Ek wil net sê, dit wat ek hier bedien rondom die bekering, rondom die onderdompeling of die doop, gaan al twee die name gebruik, en die besprinkeling, kom voor in my witboek, die twee sedels tot die boek van openbaring. Ek hanteer dit daar so, die groot witboek, jy sal dit daar kry onder doop. As jy in die index gaan, die inhoudsopgave, dan sal jy dit kry onder doop. Goed, tydens hier die vierde pilaar, want ons is by die vierde pilaar, en dan sal natuurlijk een vijfde een wat later kom, wat is heiligmaking? Wat is die vijf goed wat jy moet ervaar in jou leven? Wat sonde, wat is bekering, wat is wedergeboorte, wat is onderdompeling, wat ons mee bezig is, en heiligmaking? Daai vijf goed nie by mekaar kan sit nie, ga jy nooit die hemel sien nie. Wel, jy gaan miskien een gas kan wees, maar jy gaan nie breed wees nie. Tijdens die vierde pilaar sal ons volgens die geopenbaarde woord van Jafans Elohim, dis die Heere God, elke skrifgedeelte in die Bybel moet bestudeer. Ek gaan elke skrifgedeelte bestudeer. En ons gaan stikkie vir stikkie uit mekaar trek. Hierdie reeks gaan seker so 5, 6, 7, 1 uur lesings wees, maar ons gaan na dit moet kyk. Ons gaan moet kyk, is volwassen doop Bybels? Is kinderdoop volwassen? Oog, Cornelius en sy huisgesin, die kinders daar is gedoop, die babiekies. Wie sê, dit was babiekies? Net so min kan jy vir my sê, dit was een babiekie dome nie. Net so min kan ek vir jou sê, dit was jong kinders. En net so min kan ek vir jou sê, dit was volwassen kinders. As hy sê, hy en sy huisgesin, hy en sy vrou is ons huisgesin. Ek weet, as jy nooit kinders het nie, dan beteken dit, jy het nooit huisgesin gehad. Jou vrou en jy is nie saam huisgesin nie. Nee, man en een vrou saam is huisgesin. Dit sê, dan moet kinders wees om huisgesin te wees nie. So, dit sê nie, dat was kinders gewees nie, want daar sê Cordelis in sy huisgesin. So, en hy praat niks van die ouderdom van die huisgesin, as daar dan kinders of jongmense was, of volwassen mense, gee nie die ouderdom nie. So, waar is ons nou die harde probeer split oor waar ons gissings doen? Dit is spekulatief. Hoekom sal ons spekuleer en te probeer raai? Kom ons kom met die goed wat vir ons sê, dis so, feite. En dis al wat ek wil het doen. Moe nie my geloo in die reeks nie, vat jou Bybel en toets het by die woord. En as jy iets beter is wat ek het, help my. Ek wil toch nou iets ook net by sê hierso, omdat ons met een baie intensieve reeks nou hier gaan bezig wees, moet my nie die eerste week al begin WhatsApp stuur of bel of wat, en sê prof, maar dit is so en dit is so, wacht tot ons klaar maak. Ons kan nie in 1 uur al die goed hanteer wat oor die doop gaan nie. Want ons gaan ook praat van die dooping met die Heilige Gees, ons gaan praat van die dooping met vuur, ons gaan praat waar Yeshua oor die apostels geblaas het, hy sê ontvang die Heilige Gees, ons gaan oor al hy goed praat, want dit is uiters belangrik, en dit het te doen met ewigheidswaarde. Goed, tydens hierdie studie mag dit gebeur, dat jy dalk van die grootste skokke in die lewe gaan kry, maar vir jou seatbelt of 2 vasmaak, en ek wil vir julle Pinkster mense sê, wat nou lekker smile, en sê, ja, drie sisters kerk en die ander kerke gaan dit nou hoor. Nee, jylle, die Pinkster mense gaan dit ook hoor. Jy moet vir jou een paar seatbelt kry om hier by die stoel sy poot sit. Jy gaan hom nodig kry in hierdie reeks, geloof my. Daar is baie min kerke wat nie gaan antisie neem van hierdie reeks nie. Geen jy om wat die kerke is nie. Tijdens hierdie reeks mag gebeur die van die grootste skok in die lewe ervaar, wanneer jy dan vir die eerste keer die lewe gaan uitvind, hoe jy kerk of jy denominatie weer vir u gelieg het. Hoeveel mense het ons gekry in die reeks, in hierdie 5 maande, wat ons geskakel, en sê, prof, ek kan nie geloof, hoe my kerk vir my gelieg het nie. Klaar, 60 jaar in die kerk, 50 jaar in die kerk, en nou besef ek, die goed wat gepreek was, en dit is nie net 3 sisters kerk, ek praat van Pinkster kerke ook, charismatiese kerke, my pastoor het vir my gelieg,
Wel, maak het met hom uit. My vraag is eenvoudig. Baie eenvoudig. Wat gaan u omtrent doen? As u hierdie goddelike geopenbaarde waarheid kry, wat gaan jy met dit doen? Gaan jy maar net soos afvalkos uitskep vir die hond? Maar jy gaan nooit eendag vir Jehovah sê, ek het nie geweet nie. Onthou net, ons leef in die eindtyd, ons lewe in die eindtyd, en daarom preek ek hierdie geopenbaarde woord sonder om te skroom of te vrees. Hoekom? Want die bruid van Yahshua, Jesus Christus, moet die volle waarheid weet. Voordat hy kan kom om sy bruid te kom haal, en ek wil vir u 'n vraag vra, is u bruid? Ja, ek is bruid. Hoe het jy bruid geword? Is jy bruid? Ja, ek is bruid. Wat het jy gedoen om bruid te word? Is jy kerk? Ja, ek is kerk. Wel, ek is by kerk aangesluit, aangeneem, voorgestel. Ek is 'n lid van 'n sekere kerk vir soveel jare. Dien op die raad en goed. Alright, jy is deel van die kerk. Is jy deel van die bruid? Hoe weet jy jy is deel van die bruid? Weet jy wat? Net jy sal weet. Net ek sal weet. Ek kan hier so sit en die mooiste preekies maak en alles. Gedaante van godsaligheid waarvan die krag verlore is. En dan is ek nie bruid nie. Dit is 'n show wat opgesit word. En hoeveel keer sien ek dit? Maar weet jy wat, baie keer is daai mense so verblind deur kerklike dogma en leerstellinge, dat hulle weet nie eers dat hulle verlore is nie. Met die agtergrond oor wedergeboorte wat ons nou net klaar gemaak het, en dit wat die woord van Jah ons Elim ons geleer het, is ons nou genoodsaaklik om na verskillende skrifgedeeltes te moet kyk, en elkeen van hierdie stukkie vir stukkie uit mekaar uit te maak, en te bestudeer. Ek is baie lief vir vis. Baie lief vir vis. Eerstens hou ek nie van warm vis nie, ek hou daarvan my vis moes bietjie afkoel. Sout en rooi peper, cayenne peper, ek is baie lief vir cayenne peper. Hoe sê pastoor Ricard, eet tot op my nagereg cayenne peper, maar ek is baie lief vir, dis nie regtig so nie, baie lief vir cayenne peper. Maar wanneer ek vis eet, weet jy wat hou ek daarvan? Om uit mekaar uit te maak. Ag, en baie keer gebruik ek sommer my hande, as al grate is, dan gebruik ek my hande, want ek wil daai vleis van die graatjies afhaal. En ander keer sal ek my mes en my vurk gebruik, en dis nie omdat ek nie kan 'n mes en vurk gebruik nie, maar weet jy wat, dit is vir my 'n verskriklike ondervinding om vis te eet. Of met slap chips, of met slaai, of met, maar vis is vir my, maar hy moet uit mekaar uit gemaak word. Ek kan onthou my pa toe hy geleef het, het hy vis geëet tot hy die eerste graad kry. Hy het klaar die eerste graad kry, stoot hy die vis terug. Ek nie. Ek hou daarvan om die graad uit die vis uit te haal. Want ek laat nie 1 graad of 2 graadjies my stop om my vis te eet nie. Verstaan jy wat ek sê? En dis wat ons hier gaan doen. Ons gaan die grade uit die vis uithaal. En as jy nou 'n graad of 2 kry, moet nou nie die vis in die asblik krap nie. Moenie vis uitkrap nie. Kom ons haal die grate uit, ons sit hulle een kant en ons eet die vis. Daar's een van 2 opsies. Ons is of in die waarheid of ons is in die leuen. Baas u. Is u verseker u is in die waarheid? Net u en ek sal weet. In ons elkeen vir homself. En daarom is dit noodsaaklik. Hierdie is nie goed wat 'n man en 'n vrou saam kan besluit nie. Hierdie is nie goed wat 'n huisgesin kan saam besluit nie. Individuele. 1. Want die roog kan met die man so praat en met die vrou so praat. Die man kan dit sien en die vrou sien dit op. Die vrou sien die man sien dit net. Hy sê ek openbaar my aan wie ek wil. Hoe wonderlik is sy woord, né? Die eerste vraag is: wat verklaar Markus 16 vers 16? En nou moet julle notas maak soos ons gaan. En ek wil weer sê, hierdie studie wat 'n uur is, jy kan dit nie net een keer luister nie. Hier's te veel inligting. En as jy nie seker is, jy gaan terug na die skrif toe. Gaan terug na die skrif toe. Markus 16 vers 15 sê. Markus 16 vers 15 en dan vers 16. En hy, dis Yahshua of Jesus Christus, het vir hulle dis sy apostels, nou jy kom agter, jy ken my, jy wat my ken, ek praat in hakies, jy kan sommer dadelik hoor, en as jy Bybel lees, jy sien die woorde wat ek insit, is nie daar nie, dis in hakies, en hy, Yahshua in hakies, Jesus Christus, het vir hulle in hakies sy apostels gesê, gaan die hele wêreld in, en verkondig die evangelie
aan die ganse mensdom. Hy sê, gaan. Gaan preek die evangelie. Gaan lê hande op die siekes. Drijf duivels uit. En weet jy wat? Dit het gebeur voor die Heilige Gees uitgestort was. Op Pinksterdag. In Handelinge 2 vers 1. Wel die hele Handelinge 2. Want hy sê ons daar in Handelinge 1 vers 7. Hy sê, gaan wacht in Jerusalem tot ek julle aandoen met kracht uit die hoogte. Dynamos, powerful, dynamiet. Ek sê julle aandoen met kracht uit die hoogte. En julle sal my getuies wees in Judea en Samaria en tot aan die uiterste van die wereld. Gooi klip in die water en maak ringe. Judea, Pretoria, Samaria, Suid-Afrika, uiterste van die wereld. Ek is so bly, die boodskappe gaan reg oor die wereld. Ons het mense in Amerika, ons het mense in Iran, hier in Europa, ach, ek wil nou nie al die plekke. Daar is amper nie plekke waar mense nie na die boodskappe luister nie. Vers 16 sê, hy wat glo, nou moet ons mooi luister. Daar is baie kerke wat sê, jy het nie nodig om geonderdompel te word nie. Jy moet net glo. Jy moet net glo dat jy kind van God is. Jy moet net glo dat jy hom aangeneem het. Jou aan die kruis, het hy kind van Jafashua geword? Die oomblik toe hy vir Jafashua vra, wees my sondaar genadig? Natuurlijk. Want Yeshua sê vir hom, vandag heden sê saam my waar wees, in die paradijs. So hy het genade ontvang. Maar is hy breid? Nee, hy is die breid nie. Jy sê, as ek nou die rest van vers 16 lees, dan sê bykie van een skok in. Dit is amper soos wanneer jy kos raak gebyt het, jy hou nie van peper nie, jy het skielik bykie kaienpeper raak gebyt. Daar skielik stop jy nie, wil kyk wat gaan aan. Luister wat sê vers 16, hy wat glo, en wat doop, sal gered word. Hy wat glo, hy sê nie hy wat glo, sal gered word. Hy kan gered word. Die aan die kerkreis is gered, sonder dat hy gedoop of onderdompel was. Hy wat glo en hom laat doop. Wat is die vereiste? En hom laat doop. Dis een ding om te sê ek glo. En dis een ander ding om te sê kom ek gaan my laat onderdompel. Nou wil ek het vraag, sê vir my as jy maar daai klein babietjie daar staan wat 8 dae oud is of 10 jaar oud dae oud is, wat hulle doen is ons maar gewoonlik voor die op die 8ste dag of by die 10de dag dat dit inlyf met die besnydenis van Abraham. Want hoe het een van die predikante eendag vir my sê, maar die kinderdoop het die plek van die besnydenis ingeneem. Toe sê ek regtig, hoekom doop julle dan dogtertjies? Want 'n dogtertjie kan nie besny word nie en die besnydenis was nie vir die dogtertjies nie. Dit was net vir die seuns. Jy sien, jy kan nie kom aanmanings maak om te sê die een ding vervang die ander ding, dan is die ander ding niks te doen met die eerste ding nie. Dogtertjies kan nie besny word nie. Mag die Bybel kom en hy sê, hy het nie behaag daaraan dat ons aan ons vlees besny word nie, maar aan ons harte, aan ons gees, ons sielsdimensie. En daardoor word die vrou ingetrek ook. Want die belofte van Abraham was net vir die seuns, vir die mans. Die vrou was gered in die Ou Testament deur grond van die werke van die man. Die nader die man aan die woord gelewer het, het die vrou redding gekry. Maar Galasië 3:26-29 sê, ons ween Jafashua onderdompel is, gedoop is. Het ons met Jafashua beklee. Die Engelse woord sê, we put on Christ. Beklee. Daar is een ander vertaling wat sê, we put on the wedding garment. Jo. So, nou wat sê hy? Hy sê, die wat in Jafashua onderdompel is, daar is nie een man, hy sê, daar is nie Jood of Griek, vry man of slaaf, man of vrou nie. Man en vrou nie. Maar ons allemaal is een, het gehoor, man en vrou nie. Maar ons allemaal is een in Jafashua, en volgens die belofte, erfgenaam. So hoe word die vrou erfgenaam van alles wat aan Abraham behoort? Wat alles aan Abraham se nageslagte behoort? Wat alles wat net aan die mans behoort het? Baie maklik, deur onderdompeling. Wedergeboorte.
Wat hij zei, hulle wat in Yahushua geonderdompel is. Nou kom hy en hy sê in Markus 16 vers 16, hy wat glo, ek wil sê hy en sy. Ek gaan baie keer die sy gebruik, want die vrou stel ook in. Hier is nie een mens aan die klap nie. Die woord is vir allemaal. Hy sê, hy of sy wat glo in hom of haar laat doen, sal gered word. Nou wat is die teenoorgestelde van die lijnkie? Hy of sy wat hom nie laat doop, sal verlore wees. Wel, dis hoe dit lyk. Hy wat glo en hom laat doop. Jy sê, dit help nie, jy laat jou net doop, sonder om te glo nie. Wat te glo nie? Wel, dis wat ons gaan uitvind in hierdie reeks. Daar is seker goed wat jy moet glo, voor jy gedoop word. Ek het 'n kursus wat ek aanbied. In die laaste 20 jaar, miskien nog langer, het ek nog nooit, wel, amper my hele leven lang nie. Ek doop nie mense wat nie deur 'n doopkursus gesit het nie. Want het help nie, jy vat 'n droë sondaar en jy maak hom 'n nat sondaar nie. Daai ou moes op die plek gekom het, waar hy eers tot bekering gekom het. Nou wanneer hy Markus 16 vers 16 sê, hy wat glo in hom laat doop, kan daai klein babietjie glo? Kan nie glo nie. O, maar prof, jy moet onthou, die Bybel sê in die Ou Testament, dat jy besoek die sondes van die derde en die vierde geslag, van die ouers aan die kinders. Nie is nie wat hy sê nie, jy moet die hele skrif kwoteer. Hy sê, hy besoek die sondes van die derde en die vierde geslag, aan die kinders van die wat my haat. Ongoddelike mense. Nie aan mense wat kinders, wat christene is nie. Mense wat gelovige mense is. Kom ek los die christen. Kom ons sê mense wat gelovige mense is en wat in heiligmaking lewe. Maar daar is menigte mense in die groot kerke en in ander kerke wat gelovige mense is en wat in heiligmaking lewe. Maar hulle weet nie wat als in die woord staan nie, want hulle predikant het dit vir hulle nooit geleer nie. Het is weggehou van hulle. Het is uit die Heidelberg katechisme uit wegvertaal. So kom ons kom terug. Hy wat glo in hom laat doop, hy of sy wat glo in hom laat doop, kan een babiekie glo? Nee. So, hier is nie een babiekie nie. Is een babiekie bewus dat hy sonde het? Nee. Een babiekie het nie sonde nie. So die skrif wat jy gebruik om te sê die derde en die vierde geslag, dis uitgekanseleer van die, dis die ongoddelike mense, van die wat my haat. Jy sien, Yahushua verduidelik die gelykenis, hy sê, of hy vertel, hy sê dat hy was daar in die moeders bring die kindertjies, ek dink is daar Markus 13, en die moeders bring die kindertjies so dat Yahushua die hande kan opleem vir hulle bid, dan keer die apostels, want Yahushua was moeg gewees, hulle het ver gereis, dan kom hy uit sy tent uit, ek sê nou maar uit sy tent uit, want hulle het nie in huise geblei nie, dan kom hy uit en hy sê, maar hoor jy so verhinder hulle nie, want aan sulkes behoort die koninkryk van die vader. Sê my, een klein babiekie, as hy klein is, wel ek praat nou van een geboorte babiekie, totdat hy, ons praat nou, die babiekie word nou 10, 12, 13, 14, sê my, op verskillende stadiums, want verskillende kinders ontwikkel op verskillende ouderdomme, maar kom ons praat nou van een babiekie, ons praat van die so, een kleinkie, van babiekie af, tot die so by 6 jaar oud. As hy kind doodgaan, gaan hy hemel toe of hel toe. As hy ongedoop is, gaan hy hel toe. Wel die katholieke glo, daar is twee plekke in die hemel. Daar is een plek vir die kinders wat gedoop is. Hulle gaan soen toe. Want dis een hoër hemel waar die kinders naartoe gaan. En daar is een plek vir die babiekies en die kinders wat nie gedoop is nie, wat nie so hoër hemel is nie, so hulle gaan nie tot die so. Regtig? Selfs die katholieke glo dit. So kom ons sê die kindertjies wat nie gedoop is, die gaan tot in die paradys. Maar die kindertjies wat gedoop is, hulle gaan in die troonkamer in. Gebruik nou wat die my eie terme, hierso maar in terme van wat die katholieke glo. Jy sien, en ek wil hê jy moet dink. Wat gebeur met 'n kind of 'n baba wat nie gedoop is nie? Gaan hy net in 'n laar hemel posisie in, en die ander in 'n hoër een in?
Of is hy kinderkies geestelik gelijkmatig? Want Yeshua sê, aan sulkes behoor die koninkryk. Hoekom sal die Yeshua vir die apostels sê, wel, elke kind wat gebore word, het klaar die, die roog, die asem van Jaffa in hom. Hoekom? Want wanneer hy Adam maak in Genesis 2 vers 7, hy formeer hom met sy hande, blaas hy in hom, en het hy ewig lewende siel geword. Een siel wat voortbestaan. Daai babiekie van waar hy gebore word, het hy een siel wat voortbestaan. Hy sy sielste mens is nog net nie ontwikkel nie. Maar sy ewig lewende siel. So in, jy ry agteruit en jy ry jou buurman se kind dood, wat agter die kar ingestap het. Want die kind is laer as die kar, jy het hom nie gesien nie. En is 'n kleintjie. Gaan hy hemel toe of gaan hy hel toe? Oor dit hang af hoe die ouers lewe, niks met dit te doen nie. Yeshua het niks met die moeders gepraat, ek het vir hulle gevra, hoe lewe die pa, hoe lewe jy, hoe, hy het vir hulle gesê, aan sulkes behoort die koninkryk. So wat het kinders? Hulle het reeds die ewige lewe in hulle. Het hulle nodig om gedoop te word? Nee. Ja, maar prof, hulle ontvang die sondes van die derdes, dit is uitgekanseleer, ons het ons nou gesê. Die woord sê van die wat my haat. Hy wat glo en hom laat doop, sal gered word. Hy of sy wat glo en hulle laat doop, dis 'n aksie, sal gered word. Maar die ou in die kruis, was hy gedoop? Nee, maar hy is dan gered. Jy sien, ons gaan kyk na die ding, wat gebeur met wedergeboorte. Onthou, ons in die vorige reeks, nou nie op YouTube nie, maar op WhatsApp, het ons gekyk na die wedergeboorte. Wat is sonde, wat is bekering, wat is wedergeboorte. En toe kon ek gesê, ons het al die goed oor wedergeboorte geraak, behalwe onderdompeling, want dit is 'n studie op sy eie, want die twee is aan mekaar gekoppel. En heiligmaking is weer aan onderdompeling en wedergeboorte gekoppel. So die vyf goed is, die vyf pilare wat eintlik maar een massiewe pilaar is. So wat gebeur hierso? Hy of sy wat glo en hom laat doop sal gered word. Hy of sy wat nie glo nie, sal veroordeel word. Wat staan daar geskryf? Kan jy vir my sê wat staan daar geskryf? Lees daar so. Kyk of jy tussen die lyne kan lees. Hy of sy wat nie glo nie, sal veroordeel word. Wat nie glo nie. Wat sê jy? Nie glo dat Yeshua of Jesus vir jou gesterf het nie? Nee. Dis wat daar staan nie. Hy is besig om met ons te praat oor wat? Oor die doop of oor die onderdompeling. Baie pertinent. Baie pertinent. Hy wat glo en hom laat doop, sal gered word. So die klimaks van die vers 16 het te doen met wat? Die doop en redding. Is ek reg? Natuurlik. Die doop en redding. Nou as dit die twee punte is wat die klimaks is, dan die volgende vers sê, hy wat nie glo nie, sal veroordeel word. Wat is die klimaks daar? Nie glo nie, veroordeel word. Nou sit ek die twee by mekaar en ek sê, wat nie glo nie? Wat nie glo om gedoop te word nie? Hy of sy wat nie glo om gedoop te word nie, sal veroordeel word. Is dit wat daar staan? Wel, het lyk so. Wat sê Yeshua vir Nikodemus? In Johannes 3 vers 3 en vers 5. Ons kom by Johannes en Nikodemus later. By Yeshua en Nikodemus. Dan vers 3 sê Yeshua vir hom, as jy nie wedergebore of weergebore is, uit water en gees, sal die koninkryk nie sien nie. Inteendeel sê hy, voor waar, ek sê vir jou, hy sweer. Jy sal nie die koninkryk sien nie. Dan sê Nikodemus, maar hoe kan ek in die skoot my moeder ingaan en weergebore? Dan sweer Yeshua, sê voor waar, ek sê vir jou, hy sê weergebore, sê uit water en gees, sê die koninkryk nie eens ingaan nie. Nou as ek daai twee skrifgedeeltes vat in Johannes 3 vers 3 en 5 en ek koppel met Markus 16 vers 16, dan klink dit vir my hierso asof mense wat nie gedoop is nie gered kan word nie.
Ek kan onthou my ou pastoor vroeër jare. Hulle was so passievol gewees oor die doop. En hy het gereeld oor het gedoop praat. Dan loop hy en dan sê hy, mense wat nie gedoop is nie, kan nie hemel toe gaan nie. Want Markus 16 vers 16 sê so. Ek het hierdie skrifgedeelte in my kop het geken van baie jonk af van my lewe. Hy wat glo in hom laat doop sal gered word. Hy wat nie glo nie word veroordeel. Maar die ou in die kruis is dan nie veroordeel nie. En hy is nie gedoop nie. Hy sê, Paulus kom, hy sê, ons profeteer ten dele, en ons ken ten dele. En meeste van die tyd, dan ken ons en profeteer ons maar net wat die kerk ons geleer het. Want ek het nooit gehoor die kerk het gepraat van die ou aan die kruis, wat verlossing ontvang het, sonder dat hy gedoop is nie. Maar die kerk waar hy groot geword het gegloe, as jy nie gedoop is, jy gaan jy dit nie maak nie. En dis kom my pastoor het gepreek. Dit was deel van hulle dogmatiek. Vroeër jare. Maar nie een keer het ek hulle oorgehoor hoe preek van die ou wat aan die kruis gehang het, wat genade ontvang het nie. Want hulle het nie die konsep verstaan tussen paradys en troonkamer nie. Maar nou kom ek terug en ek sê, ons ken ten dele en ons profeteer ten dele en ons leer ten dele. En dis hoe ons so bly is dat ons kan die studie doen met diepere insig. So wat sê hy? Hy wat glo in hom laat doop sal gered word. Hy wat nie glo nie sal veroordeel word. Ons leef in die tyd waar meeste kerke vandag glad nie eers meer praat van Markus 16 vers 16. Glad nie. Want hulle weet nie hoe om te interpreteer nie. En te verduidelik nie. Want as ek daai skrif lees, dan sê dit vir my, mense wat nie gedoop is, die kan nie hel, kan nie hemel toe gaan nie, hulle gaan hel toe. Dis waar daar staan. Lees hom. Hy wat glo in hom laat doop sal gered word. Hy wat nie glo nie sal veroordeel word. Wat gebeur by die mense wat veroordeel word? Waarheen gaan hulle? Hemel toe? Hulle gaan hel toe. Want baie van julle kerke glo nie eers meer in die hel vandag. So be it. Vers 17. Nou moet jy kyk wat sê vers 17. En vir die wat geglo het, sal hierdie tekens volg. In my naam sal hulle duiwels uitdryf en met nuwe tale sal hulle spreek. Ja, ek weet, baie van julle kerke glo nie meer in vreemde tale nie. Ek praat van 'n vreemde taal, ek praat van 'n verrukking van sinne. Daar's 'n groot verskil tussen vreemde tale en 'n verrukking van sinne. Dis nie dieselfde ding nie. Dis nie dieselfde ding nie. Ek nou 'n paar keer oor dit gepraat. Vreemde tale was op die dag van Pinkster gewees, was Grieke en was Hebreërs en Pantemeus en verskillende ouens en hulle kon hoor hoe die apostels in hulle taal praat. En dis hoekom 3000 ouens tot bekering kon kom, wat allemaal geonderdompel of gedoop was in Handelinge 2 vers 36 tot 41. Waar Petrus die evangelie preek, 3000 siele kom tot bekering in een dag. Wat 'n ondervinding. Wat het hulle daar gedoen? Hulle duiwels uitgedryf, broer. Daar was tekens wat gevolg is. En vir die wat geglo het, sal hierdie tekens volg in my naam. Sal julle duiwels uitdryf. Nou sê vir my, in watter naam? In watter naam? N-A-A-M. In watter naam gaan jy 'n duiwel uitdryf? Maar ek weet, ons ken hom by die geopenbaarde naam van Yahshua. Ons ken hom by sy oorspronklike, die mees oorspronklikste naam wat daar ooit was vir hom. Wat die katolieke kom verander het. Totaal en al. Kom en hy sê, en vir die wat geglo sal hierdie tekens volg, in my naam sal hulle duiwels uitdryf en met nuwe tale sal hulle spreek. Nou wanneer ek ook kyk na die nuwe tale, is dit nie vir my noodwendig 'n gebrabbel nie. Dis nie vir my noodwendig 'n verrukking van sinne nie. Kyk na die opsie.
met nieuwe talen zal hulle spreek. Ek gaan een of twee vloekwoorde gebruik hierso. Want onthou, ek kan. Want ek is een professor, ek is nie een pastoor nie. Ek maak pastore. Nou, terwille van die evangelie, laat jy verstaan wat ek hierso sê, gaan ek nou twee, drie vloekwoorde gebruik. Dat ek kan verstaan wat ek sê, moet nou nie weghard op die jou klein bliksem, as jy aan die ding vat, gaan ek jou donder. Ek is ongereed en dis hoe ek praat. Dis hoe my taal in my huis is. Want ek syp elke dag en dis hoe ons vloek en skree op mekaar en swets, dis hoe het in die huis gaan, in een ongereede huis. Nou sê hy, nou moet jy luister wat ek nou vir jou probeer sê. Hy wat glo, wat geglo het, wat geglo het om laat doop, hy sal nie veroordeel word nie, en vir hulle wat glo sal hierdie tekens volg, in my naam sal hulle duivels uitdryf, so skielik is ek in 'n ander geestelike posisie om wat te doen, om my hande op siekes te lee, duivels uit te drijf, siekes gestond te maak, en met nieuwe tale sal hulle spreek. Dis nie noodwendig dat ek karabarabarabaraba nie. Ek praat nie meer van die klein bliksem, en ek gaan jou donder nie. Nee, daai mond word gesmoel. Ek is jammer dat ek het so moet uitdruk, maar dan weet jy waarvan ek praat. Ek praat nou met 'n nieuwe taal. Jehoshua is my heiland. Jehoshua is my luisman. Ek wil nie 'n vloekwoord gebruik nie. Hoekom? Want hy het 'n wag voor my mond gesit. Want hy sê, 'n fontein kan nie soet en bitter water hê nie. Ek doen die goeds dat jy kan verstaan, want wat help het ons praat om in ringe, en ek op die einde van die dag verstaan nie waarvan ek praat nie. Want ek sê met tale. Want die kerk het ons geleer, het is net, jy moet in tale praat. Daar is nie een skrif wat sê, jy moet in 'n vreemde taal praat nie. Wat van die mense wat nog nooit in 'n vreemde taal gepraat het nie? Jy sê, want vir die kerk, vanaand toe ek 'n jong kind was, en 'n jong man, en 'n jong pastoor, was die tale praat alles in die kerk. Ek praat van in die Pinksterkerke. As jy die oggend in die diens was, en daar was nie tale nie, dan was die gees van God nie daar gewees nie. Maar as daar tale was, dat ons daar gebly tot 1-2 uur, sommer partij keer van die oggend al sommer regdeur na die aanddiens toe. Verstaan jy waarvan ek praat? Want alles was gekoppel aan die tale, en die uitleg van tale, en tale en uitleg van tale. Terwyl die Bybel gaan lees 1 Korinte 12, 1 Korinte 14, ek gaan nie nou baie oor het uitwy nie. Waar hy sê, die taal is die geringste van die gawes, van die 9 gawes, die geringste. So wat gebeur hierso? Wanneer hy praat van met nieuwe tale sal hulle spreek, die eerste ding wat die Vader doen, wanneer hy tot bekering kom, hy verander jou taal. Net help jy ons probeer so skyn heilig en super heilig lyk soos wat ons probeer wees nie. En dis 'n paar wit vlerke waarmee ons wegvlieg nie. Nee. Paulus sê ons is in die wêreld, maar nie van die wêreld nie. En as ek jou gaan gered kry, dan gebruik ek hierdie swetstaal, so wat ek het nou gedoen het, om vir jou, om die kruts van dit alles by mekaar te bring, dat jy kan besef, hier is 'n nuwe taal waarmee ek nou spreek. Ek praat nie meer soos daai nie. Ek staan nie meer by die brandewijn partytjies op 'n Vrydag aand, met een vuil bek en hoerermoer nie, en met vuil tale nie, ek het 'n nuwe taal. Sonder dat ek 'n woord karabba, het ek 'n nuwe taal. Dit is 'n fontein van lewende water. Dit is wat Yeshua vra, die Samaritaanse vrou by die put gesê het, geef my water, ek gee jou van my water, en strome van lewende water sal jou binneste opvloei, uitvloei. Sy sê, hierdie is 'n skep ding nie. Hy sê, van hierdie water gedrink het, sal nooit weer dors kry nie. Hoekom? Dis 'n nuwe water. Dis 'n nuwe water is gees, né? Dis 'n nuwe gees wat in jou kom. Dis met 'n nuwe taal in die gees waarmee jy gaan praat. Nie noodwendig 'n gerammel en 'n verrukking van sinne nie. Ek is lief vir die gawes van die Ruach. Ek dank Jah vir ek van baie jongs af het ek al 9 die gawes van die Ruach. Maar dis my persoonlik. Hy sê hy bedien die liggaam soos hy wil. Hy bedien die gemeente soos hy wil. Maar daar is Rika, pastoor Rika, my vrou. Sy het in haar lewe nog nooit 'n taal gepraat nie. Maar sy het die handoplegging tot genesing. Sy het die ontskeiding van geeste. As sy het my gesê, watch vir daai ene, watch vir daai ene, watch vir daai ene, dan kan jy maar opskryf. En dis waarvan ek praat.
waar die kerk gekom het en gesê, as jy nie tale gepraat het nie, dis die teken dat jy die Heilige Gees het. Snert man, dis die kerk wat het geleer het. Ons elkeen het dan die Heilige Gees. Hy het dan vir die moeders gesê, verhinder nie hierdie kindertjies om na my toe te kom nie, want dan sulkes behoort die Heilige, behoort die Koninkryk van die Vader. Hoekom? Want hulle het reeds die Heilige Gees in hulle. Hulle het reeds die Heilige Gees in hulle. Hulle het nie die gawes van die Heilige Gees nie. Die ervaar hulle eers later, maar hulle het reeds die roog. Weet jy hoekom? Want die Vader is Gees. Wat sê Genesis 1 vers 2? Die aarde was woes en leeg en die Gees, die roog van die Vader het gesweef oor die waters. So wat blaas hy in Adam? Dieselfde roog wat oor die waters gesweef het. Verstaan ons dit? Sê ons baie keer net ons oor neig na die woord toe. En sien wat staan geskryf tussen die lyntjies. En dit, my vriend, is geopenbaarde woord. Die volgende vraag is, is volwassen onderdompeling of doop werkelijk nodig? Ek het al in my lewe hoeveel keer gekry waar mense my vraag, hoekom moet ek gedoop word? Wat sê u? Hierdie studie in sy geheel sal hierdie vraag vir ons beantwoord. Vir my om nou te kom en net een dingetjie aan te koppel om vir jou te sê hoekom volwassen onderdompeling belangrijk is, is een probleem. Soos een seekat. Hy het baie verskillende armpies. En dis wat ons gaan doen, ons gaan hierdie armpies allemaal by mekaar uitbring. A. Dus in hierdie studie gaan ons een groot verskeidenheid skrifte en skrifverwysings moet bestudeer. So saaklik dat u tydens hierdie studie weer u kerkbril moet afhaal om die volle geopenbaarde woord te kan verstaan wat Jaffa ons Elohim met ons wil deel deur die Ruach HaKodesh, die Heilige Gees. In hierdie studie gaan ek van tyd tot tyd vir u regheid vraag stel. U moet mooi hoor wat ek nou sê. Van tyd tot tyd in hierdie studie gaan ek een regheid vraag aan die stel. En dan wil ek hê, jy moet dit eerlijk uit die hart uit antwoord. Een man en een vrou kan langs mekaar sit en na die selfde studie luister. En weet jy wat? Hulle kan twee verskillende antwoorde gee. Dis nie om te sê, omdat my man dit sê, sê ek dit of my vrou dit sê nie. Wanneer ek een vraag vra, dan moet jy met jou hart antwoord sê, dis wat ek glo, dis wat dit is. Dis ook altyd sê, jy moet my papier en pen by jou, is baie nodig om jy goed af te skryf. Maar jy moet eerlijk wees, of dit nou met jou kerkdogmatiek of sienswyses verskil, maak die saak nie. Al wat jy moet doen, jy moet geheel en al eerlik wees. En as jy dan so vas is in jou kerkdogma en dogmatiek, dan sê jy dit wat jou kerk vir jou sê. Moet nie skaam wees daar oor nie. Jy sê wat die kerk sê, ek sê so. Ja, ek glo so. Hoekom? Omdat my kerk dit glo. My volgende vraag is, wie het die doop of die volwassen onderdompeling ingestel? Nou, hoekom ek praat van volwassen onderdompeling? Want jy nie een plek in die Bybel is 'n kind ooit gedoop nie, nie een keer. Ek het al hoeveel keer goed gesê, as jy my een plek in die Bybel kan wys waar een kind geonderdompel is, dan kun jy my kaart persent kry. Kry nog al die jare die my kaart, want die ouwens, hulle kan nie die skrif kry. So wat gebeur, op een stadium moet ons nou kom en sê, maar wacht een bykie, as ons sekere goed glo, as ons as sekere goed vasthou, as ankers in ons geestelike lewe, dan moet ek ons nou wil seker maak, te staan in die Bybel. En as ek dan achterkom, al hoor jy so na 30 jaar, of 40 jaar, of 20 jaar, hier is seker goed wat ek vasthou aan, wat ek mee groot geword het, maar ek staan nie in die Bybel nie, dan moet ek ons nou nie stupid genoeg wees, om net aan te gaan en te sê, dit maak nie saak nie. Hoe my pa sy broer gesê, toe my pa, want my pa tot bekering kom, toe ek baie jong was, maar sy oudste broer, oom Piet het net aangekarring, hy het altyd gesê, wat goed was vir sy pa, is goed genoeg vir hom. Hulle was NG mense gewees.
En hy het daai gesegde gehad. Ek het hoeveel keer met oom Piet gesels, my pa is baie jong dood. Oom Piet en Tene was my baie lief gewees, want hulle opkom van die Vrystaat af, dan het hy altyd by my een draai kom maak. Want hy het van gehou om met my te gesels. En ek het hoeveel keer met hom gesels, dan sê oom Piet, wat goed is my pa, was goed vir my gewees. Wat goed was vir my opa, en vir my pa, was goed vir my. En een dag, of kom ek sê het anders dan, ons het weggetrek, Natal toe. En een dag toe hoor ek, oom Piet het tot bekering gekom. Hoekom? Want sy kinders het allemaal op een streep tot bekering gekom. Meeste van hulle by die AGS kerk. En die volgende ding, toe kom oom Piet tot bekering. En weet jy wat, nie baie lang daarna nie, dus hy toe oorlede. So ek wil nou een ding sê, jy kan nie kom of my sê, om het goed genoeg vir my pa was, en die voortrekkers nie, en my opa nie, is het goed vir my nie. Ek wil een eenvoudige demonstratie doen, ry jy nog bicycle? Nee, hoekom nie? Maar jou vooropa het een bicycle gery, maar dan was die karre nie. Jou pa, vroeger jaar, het een Model T voorkie gery, ry jy nog steeds een Model T voorkie? Nee, ry een Mercedes of een BM of een van die ander karre. Hoekom? Tye het verander. Ek sê nie die Bybel het verander nie. Ek sê tye het verander. En om soos, want onthou wat ek in die begin van die studie gesê het, ons ken ten dele en ons profeteer ten dele. Nou as ek op die plek kom waar jy na my toe kan kom, en sê, prof, maar hier staan dit in die woord so geskryf. Kyk daar so. Jy is ons nie stupid nie, jy kan ons lees, prof, kyk wat staan daar so. Dis amper soos toe om thuis met my begin. Om thuis het totaal en al die wind uit my seile uitgehaal oor die geopenbaarde name. Want God was vir my Yahweh. Hy was my alles. Hy was die Vader, Yahweh. En toe om thuis my sê, maar die woord Yahweh is eers in 1642 geskep, toe sê ek is onmoontlik. Het is onmoontlik. En toe hy het my sê, bovenal, dis een Griekse woord, en nie eers een Hebreërse woord nie. Toe is ek nog meer gederuil. En weet jy wat doen ek toe maar, doen toe maar wat die gewone mense doen, is dat as ek sien om thuis bellen, antwoord ek nie die foon nie. As ek sien om thuis bellen, antwoord ek nie die foon nie. Hoekom? Want ek het nie antwoorde vir hom gehad. Op daai stadium was ek 60 jaar oud, 59 jaar oud. Ek kon hom nie antwoord nie. Want al die goed wat ek vir 59 jaar, 60 jaar aangegloed en aan vastgehou het, het die oomie wat ek nog nooit in my lewe eers gesien het nie, het hy alles van sy spoorkies kom afstoot. En wanneer hy dan sy Bybel stuur met die boodskap, wel sy laaste boodskap by my was, hy het op 'n vreemde nommer gebel, want vir 2 maande het kom nie geantwoord nie. Pastoor, hy kan sê met hom thuis praat. Jy kan nie ontblijf vir my nie. Maar hoe kan ek met hom praat as ek nie die antwoorde het? En dis wat jy dalk doen. Ek sê, vir my om, is die makkelijkste. Jy kan nie, jy gaan op een of ander stadium, hardloop jou maar teen die muur vast, want die Ruach los jou nie. Die Heilige Gees los jou nie. En dan bel hom thuis op 'n ander nommer. En hy sê, daai tyd was ek 'n dokter. En hy sê, my dokkie, ek sê dokkie. Hy sê, moet nie voor neersit nie. Ek betaal vir die oproep. En hy sê, Jaffa het vir my gesê, ek moet my Bybel vir jou stuur, die my Bybel en jou bediening, gaan die grootste herlewing in Suid-Afrika begin. Dit is nie omdat ek iets is nie, ek is niks. Ek wil niks van dit geweet, ek wil ons jou thuis, wil nie jou Bybel heen nie, ek wil niks van jou Jaffa God weet nie, ek wil nie van die herlewing wees nie, los my uit, ek is al right soos dit is. En hy het my die woorde gesê, you can run but you can't hide. En ek wil vir u sê, you can run but you can't hide. Voor en toe in die tyd, en druk die Ruach jou in die hoek vast. En dan is daar soveel ongelukkigheid, want jy soveel jare verloor, wat eindelijk onnodig was. En dan vat pastoor Rika, my vrou, die Bybel, en sy begin om studeer. Ek wil om stik in skeer. Gaan nou die hele story vertel. Het het al vertel. En omdat pastoor Rika geluister het, en omdat Jaffa om aan haar geopenbaar het, het sy met my begin karren. En ek wou ook niks geweet het nie. En dan 2 maande later omtrent, gaan my oë eers oop, deur die Ruach, nie dier my vrou nie. Hoe stupid kan een mens wees? Maar jy sien, dis omdat ons
groot geword het en bereid was om te sterven in die naam van Jezus. Want my 33 Bijbel het gesê, daar is geen ander naam in die hemel of op die aarde waardoor jy gered word, behalwe die naam van Jezus Christus nie. En wonderwerk het in my bediening gebeur in die naam van Jezus Christus. Nou, hoe kan dit so verkeerd gewees het? Maar weet jy wat? Nou sê ek weer vandag. Ons het ten dele geken. Ons het ten dele geprofeteer. Ons het ten dele geervaar. Maar wanneer die volkome kom, sê die woord, dan openbaar hy hom aan wie hy wil. En dit beteken nie wanneer hy op die wolke verskyn nie, wanneer hy in jou leven kom. Wanneer hy hom toelaat en sê, kom in. En kom maak die woord aan my oor. En dit is wat baie keer gebeur. Ons is so dogmatisch verblind. Ons is so dogmatisch verblind. En traditioneel verblind. Alhoewel ek nie in een traditionele kerk groot geword het. Maar ek het deur die traditie van die kerk waar ek groot geword het. Was ek verblind gewees. Want ek het gedink ons was op die pad al ons leven lang. Want ons was een uur bij half uur bezig met pastoren. Dan haal ons hulle uit oor die doop en goed. Want hulle doop in verkeerde name. Dis eers in die Bijbel nie. Ons gaan oor die goed praat. En hier kom die ruil om thuis my hele godsdienstige dogmatieke sienswijze. My godsdienstige bestaan van 59 jaar. Kom die ruil om wat ek nog nooit eens in my leven gesien het. Maar ek is so blij. Ek is so blij vir die geleentheid. Kom ons wys nie die geleenthede weg nie, maar kom ons gee die Roag, die Heilige Gees, een kans om deur hierdie geleenthede tot elkeen van ons te spreek. Goed, wie die doop of die onderdompeling ingestel? Wat sê jy? Sê vir my, wie die doop ingestel? Wie een paar secondes gee, wie die doop ingestel? Matteus 28 vers 18 tot 20. Glooi jy die Bijbel? Glooi jy dat die woord sê elke skrif is ingegee deur die Roag, die Heilige Gees, tot leer en stichting, terechtwijzing, tot in alle eeuwigheid? Glooi jy die woord? Ja, is goed om glo. Is ons padkaart, is ons recepteboek. Is al wat ons het niks anders te nie. Matteus 28 vers 18 sê, en Yeshua, dis Jesus, het nader gekom en met hulle, en hakies, dis sy apostels gesprek en gesê, aan my is gegee party van die mag in die hemel en op die aarde. Net sommige van die mag. Party. Nee, dis nie wat hy sê nie. Yeshua sê, aan my is gegee alle mag. As hy sê alle mag, dan verstaan ek wat staan in Jesaja 9 vers 5 geskrywe. Wanneer hy sê dat 'n kind is, ek quoteer die 33 vertaling, want 'n kind is vir ons gebore, 'n seun ons gegee, die seun Yeshua. En die heerskappy is op sy skouers, so aan ander woorde hy die koningskap. Want hy sê, aan my is gegee alle mag in die hemel en op die aarde. En hy word genoem, Jesaja 9 vers 5, wonderbaar, raadsman, sterke God, alle gesag en mag in die hemel en op die aarde, ewige vader, so hy is ook die ewige vader, hoe kan dit wees? Vredevors, tot aan die volleinding. So, wanneer hy sê, aan my is gegee alle mag in die hemel en op die aarde, dan verstaan ek 1 Timoteus 3 vers 10, wat sê, en onteenseglik die verborgenheid van die godsaligheid is groot. God, die Vader, is geopenbaar in die vlees. En wanneer was hy in die vlees? Wel, deur die Seun. Geregverdig in die gees.
is verkondig onder die heidene, wie die Vader. Is geglo in die wereld, wie die Vader. Is opgeneem in heerlijkheid, die Vader. Maar die Seun is dan opgeneem in heerlijkheid. Jy sien, dan kan ik verstaan wanneer hy sê Matteus 28 vers 18. Aan mij is gegee alle mag in die hemel en op die aarde. Ek wil inteendeel sê dat die Seun vandaag van 2000 jaar geleden af besit alle heerskappij in die hemel en op die aarde. Anders lieg die Bijbel. Anders moet je die skrifies uitskeer uit die Bijbel uit. Hij het geword die autoriteit van die Vader. Daarom zei in Johannes 6 vers 43, Johannes 5 vers 43, ek het in die naam van mijn Vader gekomen. En jy neem my nie aan nie. Excuse op Johannes 6 vers 43. Ek gekom in die naam van mijn Vader, jy neem my nie aan nie. As hy aan nie in sy naam kom, hom sê jy aangeneem het. Hoekom? Matteus 28, 18. Aan mij is gegee alle mag in die hemel en op die aarde. Kijk nou mooi naar die opdracht van Jahweh aan zijn apostels. Hij zegt in vers 19, Matteus 28, 19. En hierdie is een van die meest bekendste skrifgedeeltes in die Bijbel, vanaam bij die Pinkstermense. Een bij die traditionele mensen. Een bij die katholieke mensen. Een bij die andere godsdienst. Ik praat van protestanten en charismatische godsdiensten. Hij zegt: gaan dan hierin, dus die wereld in. Maak disciples. Een disciple is wat ze doen. Hij is een navolger. Ek is een disciple van Jahweh. Jij is een disciple van Jahweh. Maak disciples van die naties. Ik wil zeggen, verschillende naties. En doop of onderdompel hulle in die naam van die Vader en die Seun en die Heilige Geest. Hy stop nie daar. En leer hulle om alles te onderhou wat ek julle beveel het. Nou, als je mij één plek in die hele Bijbel kan wijzen, net één plek, waar iemand gedoop is in Matteus 28 vers 19, zoals wat hij geskryf staan. Net één plek. Nederlandse Statenbijbel, Duitse Lutherse Bijbel, William Tyndale Bijbel, 1611 King James Bijbel, 33 Afrikaanse Bijbel, 53 Afrikaanse Bijbel en natuurlijk de Restoration of the Original Sacred Name Bijbel. Als je mij kan één plek wijs, waar iemand gedoop is in die titels van die Vader, die Seun en die Heilige Geest, dan geef ik je mijn kaart percent. Net één plek. So ek denk, dit is waar ons gaan stop. Ek gaan jou stop met huiswerk. Ek gaan u vra, vat die Bijbel, ga lees Matteus 28 vers 19, Matteus 28 vers 28, Matteus 28 vers 18, Matteus 28 vers 19, en dan gaan vat bykie jou Bijbel, dan gaan soek jy dit wat daar geskryf staan. En dan vat jy een bykie jou Bijbel, of sommer net jou rekenaar, en tik jy net daarin. Waar was in die Bijbel gedoop gewees? Vergeef my woord onderdompel, sit sommer net doop, vereers. Dan gaan kyk jy hoeveel keer was daar in die Bijbel gedoop, in die Nieuwe Testament. Dan gaan kyk jy in watter name was hulle gedoop. Dan kyk jy of een van daar die plekke waar hulle gedoop is, iemand gedoop is in die naam van die Vader, die Seun en die Heilige Geest. Gaan kyk sommer na Matteus 28 vers 8, excuse toch, na Handelinge 19 vers 1 tot 6,
waar apostel Paulus in die boonste landstreke van die Efese kom, dan vindt hij disciples, navolgers. En wat doen hij? Hij doop hulle oor. Hy onderdompel hulle oor. Hoekom? Want hulle was nie reg gedoop nie. So, skies toch, dis die kouwe wat die trek. So, dis die COVID wat die trek, dis die kouwe liggie. So, op die einde van die dag, gaan kyk hoekom het apostel Paulus daar ons oor gedoop. Gaan kyk na Handelinge 2 vers 36 tot 41. Dan kyk jy hoe doop Petrus en die ander apostels, sommer op die dag van Pinkster, 3000 mense totaal en al verkeerd. Dan vraag jy jezelf af, hoekom het Paulus en Petrus en die ander apostels die opdracht van Yeshua verkrag? Want hy sê, hy het hulle beveel. Nou, ek het al pastore gehoor, het my vroeger jare gesê het, en die baie lang terug ook nie, maar ons voer die opdracht van Jezus uit. Matteus 28 vers 19. Toe sê ek regtig, nou hoekom het sy apostels het nie uitgevoer nie? En let op met hom gewandel. Goed, ek gaan nie so stop. Tot ons weer ontmoet, as dit die eerste keer is dat jy na hierdie uitsendings luister, ga na my webtuiste www.jafashua.co.za. Klik recht boe op lesings, dan maak hy oop die studies, dan gaan kyk jy na wat is sonde, wat is bekering, wat is wedergeboorte, ons is nou bezig met wat is onderdompeling of doop, en dan gaan ons bykom by wat is heiligmaking, maar die vorige goed wat jy nie het, wat reeds op YouTube is nie, kan jy op WhatsApp kry. En dan kun je natuurlijk op al die links gaan, en dan kan je daar gaan kijken. Ik wil toch net zeggen, daar is niet meer Bijbelstans nie, hulle is uit voorraad uit, so het help my, skakel my vir Bijbels nie. Dan die ander ding is, stuur die woord uit. Wanneer jy op YouTube gaan, asseblief subscribe, dis baie, baie belangrijk. Elke nieuwe boodskap wat deurkom, gaan onmiddellijk naar je toe deur, jy krijg een kolletje op je phone wat sê, subscribe. Gaan doen jy huiswerk, Maranatha, Yahshua kom weer, laat het so wees.